Goeiedag agterkykers, ons is bly om weer saam met u vandag te wees op hierdie program met die titel Godsdiens en Koerante wat uitsaai vanuit Homebase TV hier in die Kaap. Homebase TV is 'n onafhanklike Christelike stasie en ons bespreek vandag weer eens die onderwerp Godsdiens en die Koerante. Onthou, dis nie teologie en koerante nie, dis godsdiens en koerante wat 'n bietjie wyer is as teologie. Jy kan hierdie ook kry deur middel van streaming op die selfoonrekenaar of jy kan ook kry deur middel van die satellietskottel, verskillende maniere en ook YouTube. Jy kan hierdie program ook kyk op YouTube en ook al die vorige opnames. Nou vandag is ons weer eens bly om hierso van Maurits terug te hê. Bernhard, baie dankie. Ja, jy was so 'n paar weke besig met eksamens en dinge, 'n bietjie weg. Ja, nee, ek het 'n bietjie eksamen geskryf vir so 3 weke, so toe jalk vir my ingestaan, maar dit is lekker om terug te wees. En jy sê van die mense loop jou raak, dan sê hulle jou gemis op die program. Ja, ek het 'n kyker of 2 raak geloop wat my gesê het, waar is ek en hoekom is ek nie meer betrokke nie, en so hulle het maar die ergste aangeneem, maar toe kon ek hulle gerusstel en sê ek kom weer. Ja. So nee, is lekker om terug te wees. Wel, baie welkom, ja. Dankie oom. Ai. Goed, so wat het oom vir ons om mee af te skop vandag? Jy weet, ons het lanklaas gepraat oor die hel. Het ons al? Nie veel nie, bietjie meer indirek, en ons eerste berig hierso is oor die hel. Maar daar's baie om te sê oor die hel, baie Bybelstudies, maar ons is nou nie 'n Bybelstudiegroep hier nie. Dit sê so, no phone life is hell. Nou, altyd die vraag, wat is hel op aarde? Ok, hel hiernamaals het ons 'n idee, nee, ek glo nie in 'n ewigdurende hel nie, ek glo wel in 'n hel waar mense gestraf word, volgens hulle werke, volgens hulle sondes, en die wat die Here aangeneem het, sal gered word deur sy genade. Maar nou ja, hulle sê so, modern fears include getting stuck in a lift, waarvan mense baie bang is. Missing a flight, ja nee, ek is altyd, as ek partykeer 'n vliegtuig moet vat of, hulle was altyd, toe ek jonger was, die gesegde, you've missed the boat. Want as die groot boot hierdie kaaselanders vertrek het, dan is te laat, you've missed it, is verby. Of sê hulle, smashing our phone, sending a text to the wrong person, dis ook 'n probleem, nee, maak ook jou lewe hel, ja, nee, pas op wat se foto's jy rondstuur, and a bad typo in a vital email also features in the top 20. Ja. And 14% of the 2000 quizzed for 𝐴𝐵 would rather swim with sharks than be without a phone for a whole week. Sure. Nou ja, ek sal graag met makvisse wil swem, maar ek is nie so seker van die sharks nie, nee. Psychologist Linda Papadopoulos said the findings speak to how entwined our phones are in our day-to-day lives. So dat as ons nou van hulle entwine is, nie so betrokke nie, dan voel ons lewe is hel. Iemand bel my miskien, of hierdie boodskap op wat dit is. Jy weet, jy's nou online permanent wil jy wees, en dis eintlik nie 'n goeie lewe om te lei nie. Ja. Ai. Ja, my vrou het so 'n week of 2 terug besluit, sy gaan vir 'n week haar foon doelbewus wegsit. En dit was toe baie voordelig vir haar gewees weer aan die ander kant. Sy het weer baie lesse daar uitgeleer, baie meer gevind dat sy soveel meer tyd het in haar dag wat sy verloor het as gevolg van haar foon. So ek dink as mense dit doelbewus doen met die doel om te kyk hoe dit hulle lewens kan verbeter, dink ek baie mense sal verbaas wees oor hoe voordelig dit eintlik kan wees vir hulle. So. Uiteindelik moet 'n mens dan maar aan die einde van die dag kyk, wat se boodskap is daar, want eerste, ek het honderde van ons kykers, en dan sal hulle WhatsApp stuur en hierdie navraag, en is hierdie nou fake news of nie, of wat, soos, jy weet, jy voel daar's kommunikasie wat jy verloor. Ja, dit is so. Maar ons moet pas op, laat die telefoon of die selfoon nie ons lewe oorheers nie. So ja, nee, volgende het ek vir ons berig hierso met die titel Birds Feed Our Souls by Lucy Brimble.
En dit sê so blackbirds, wood pigeons, woodpeckers and house sparrows have the best known song, a survey has found. Hearing birds chirping is one of the best things about being outdoors for 50 PC. With 42%, neem ek aan, saying it aids their mental health. The average person can name 7 species by sight, but 31% wants to know more. Nearly half have a bird feeder. The poll of 2,000 people was for audio brand Pure, which has launched an interactive birdsong game with TV's Chris Packham. He said, birds and their songs bring us so much joy. Ek kan nogals getuig van dit. Dit is lekker om vroegoggend 'n duifie te hoor, of ons het daar by ons huis hier laat middag as die son sak, sê maar so na by 8:00 se kant, wat hier in die Kaap sak die son maar laat, dan is daar 'n uil wat naby kom, en dit is vreeslik lekker om hom te hoor. En dan weer in die oggend vroeg, hier na by 5:00 se kant, kom maar weer Piet, my vrou, en hy sit, ons bly so langs 'n makadamia boord, en hy gaan sit daar by daai bome, en hy gesels heel oggend, so dit is vreeslik lekker. So nee, ek kan nogals getuig, dit is lekker om die voëls bietjie te hoor. Dit laat my dink aan daardie liedjie, The Sounds of Silence. Nee? As daar stilte is, hoor jy hier, en as jy die voeltjies hoor, jy wil onmiddellik, jy weet, jou brein skakel af, en hy luister nou daar, en die duifies wat koer, dit is for your mental health. Maar dit is hoekom daar tuin van Eden is. Ons moet eintlik almal in tuine bly daar. Ja, dit is so. Hier nou hier so ene. Kyk. Die opsoek nogal is live, nee, aan hierdie business day. A return to a world before noise broke nature's silence. Dan sê hy, it's midnight on the wrong side of the tracks. A late night cargo flight has roared overhead at full climb speed. A couple of sport bikes are dicing down the M5. The howl of the engine slicing open the night. The fridge chatters. The cat scratches at a piece of packing tape in a cardboard box. The hamster is running with his hand-built wooden wheel. Clunk, clunk goes the wheel. At 5 a.m. the first train hoots for the level crossing. 2 long blasts of the air horn. 3 if there's a brave car driver. Dan sê soort jy die geraas van die stad. Maar as jy nou in die platland bly, dan het jy daar die stilte. Dan gaan jy na 'n wêreld weer waar daar regte stilte is en waar jy die klank van duifies en voëls het. En dit sê hulle, moet ons gaan hierso. Dan gaan hy aan en sê, still the dawn airborne and the rising hum of traffic are reminded that we are surrounded by noise, and only when the clamor ceases do we understand that it's making us slowly but irrevocably crazy. Where to go then to escape this madness? Dan sê wel, een plek is Pretoria's kloof by Graafry net ensovoort. Stilte, ons gaan na die landelike gebiede plase waar daar stilte is. Ja, ek dink dit is lekker om so te kan ontsnap bietjie platteland toe, maar ek dink vir baie mense is dit nie noodwendig so maklik nie. Moontlik, jy moet werk. As almal nou uit die stede ontsnap platteland toe, dan verander die platteland in 'n stad en dan is die stede nou weer platteland. Ja. So, maar ons kan dalk 'n bietjie van die platteland stede toe bring, en dit is wat mooi by hierdie berig inkom, en die titel hierso is Growing Veg on Buildings Could Help Feed Cities. En is 'n vrou wat hier 'n studie gedoen het, en ek lees vir ons 'n bietjie, dit sê hierso, as cities grow, more people need food. However, space for farming is limited in cities. Building facades could offer a solution for growing food. Landscape architect Karen Boertes speaks about her research, cultivating traditional African vegetables on walls. En dan sê jy 'n klomp vrae wat sy beantwoord, byvoorbeeld soos, what are living wall systems and why did you study them, en what did you discover in your study in Pretoria, sulke tipe vrae, maar die laaste een wat hier is, wat ek op wil klem lê is, are living wall systems worth considering to grow vegetables? En sy het hier geantwoord en gesê, I concluded from my research that growing traditional African vegetables in modular living walls saves space compared to standard soil-based food production on a household scale. Considering the horizontal footprint area occupied in terms of yield per square meter,
Living wall systems with larger pot volumes produces more than 4 times the yield of conventional soil-based architecture, and they use space that would otherwise not have been used productively. Soos hy sê, so dit is tot 4 keer meer produksie wat jy daaruit kan kry as jy begin teen die mure. Vertikaal plant in plaas van die horisontaal, om so van die grond afhanklik te wees, want ek meen as ons opgaan, ons kan so hoog gaan soos ons wil, so hoog as wat ons mure ons toelaat. Jy kan selfs in 'n woonstel bly en teen daardie mure, ek het al gesien met blomme ensovoorts, maar lyk my nou is die tendens, jy groei sommer daar so aardappels en groente dinge en al hierdie houertjies teen die mure op. Dis interessant, ja. Ja, oulik. Nou kyk hierdie ene, kyk hier so die opskrif hierso is, spreekkamersake nogal. Nou is die artikel, dis waarom tuinmaak so goed is vir jou. Dis daar 2, moet ek sê, ou ooms of ou manne, die een lyk 'n bietjie ouer, maar dit hoef nie ou mense te wees nie. Tuinmaak hou talle gesondheidsvoordele in, staan onder die prentjie daar. Dan sê jy so, om met jou plante te praat, om hulle groei te verbeter, is 'n ou bekende verhaal. Maar glo of nie, taalstudies het al aangedui dat die speel van musiek vir plante wel vinniger, gesonder groei bevorder. Dit gaan egter nie net so seer oor die klanke van musiek nie, maar meer oor die vibrasies wat deur die klankgolwe geskep word. Dan sê dit verder, musiek bied 'n totale breinoefening. Navorsing toon dat om na musiek te luister, angs, bloeddruk en pyn kan verminder, as ook slaapkwaliteit by verstandelike waaksaamheid en geheue kan verbeter. Tuinmaak bevorder breingesondheid. Navorsing toon dat daaglikse tuinmaak die risiko van dementia met 36% kan verlaag. Dis nou nogal iets, né? Volgens 'n Sweedse studie verminder breinstimulerende aktiwiteite die risiko van Alzheimer se siekte soveel as wat 'n fisieke aktiwiteit sou doen. Vir diegene wat aan demensie of ander geheueverliestoestande ly, kan tuinmaak die antwoord wees. Dis nou 'n nuwe ding daar. Die deelname aan tuinmaak aktiwiteite het die krag om te help om geleidelike geheueverlies te herwin. Die rede hiervoor is dat amygdala, wat die middelpunt van die brein is, stel ons in staat om herinneringe te roep wat 'n beroep op ons emosies uitoefen. Tuinmaak kan as 'n vorm van rehabilitasie gebruik word om breinaktiwiteit te verbeter, om individue te help om daardie langtermyn herinneringe te herbesoek. Dan gaan die so aan al die ander voordele, nee, de verbeterde voeding, jy kan goeie kos maak, fisiese aktiwiteite, verminderde stres. Maak tuin oral waar jy gaan. Nou ja, daar jy nou net daar. Jy kan self dit teen mure opsit en by die mure maak. Ja, wat interessant is van dit is, mens kry New Start gesondheidsbeginsels. Ek weet nie of almal van dit gehoor het nie, maar dit is ook 8 beginsels, en van hulle ingesluit is sonlig en vars lig en oefening. Dis 3 van die 8. En ek dink as mense in die tuin jouself blootstel en werklik aktief besig is, neem jy aan daai 3 beginsels deel. En ek meen as ons kyk na Vitamiin D, hoe goed dit is vir jou slaap en vir jou brein en allerhande sulke goeders, stel jy jouself doelbewus bloot aan 3 van daai beginsels wat al 3 jou gesondheid, jou brein en jou ontwikkeling en jou vel, al daai goeders verbeter. So ek dink tuinmaak is 'n ongelooflike manier om bietjie jou gesondheid te verbeter, oral, jou hele algeheel. Ek meen, om te slaap, te eet, al die goeders word verbeter in die proses. Ja. Maar wat my tref altyd is dat volgens die Bybel is die mens aanvanklik geplaas in 'n tuin, die tuin van Eden. Dis wat ons so, eintlik hoort. Ons hoort nie eintlik aan stede nie. Ons kan nou nie altyd anders te neem, maar dit is eintlik wat die mens voor gemaak is en bedoel is. Jy moet kyk, die menslike liggaam, die kos wat jy eet, al daai dinge. Jy kyk en verstaan daar. Nee, dit is so, ja. Nou, volgende een wat ek vir ons het is weer op die gesondheid gemik, en die titel hierso is Well-being. Expert tips on dealing with a lack of sleep and burnout. And it says, so the lack of sleep is a major contributor to burnout, warns Dr. Alison Bentley, a sleep expert and medical doctor at 𝗔𝗕𝗦𝗔
sleep clinic in Johannesburg. She added that work stress is often blamed for poor sleep, but in some cases, disorders like insomnia or obstructive sleep apnea could be the cause. Bentley also cautioned that daytime fatigue results from these disorders can be misinterpreted as early burnout. En dan gee sy so hierso 'n bietjie verder statistieke en sy praat ook, sy gee 'n paar goeders wat mense kan toepas op hulle lewe om hulle te help, en dit is goed soos om vroegtydig bedtyd routine te kry, so jou liggaam moet voel, okay, ek gaan nou tande borsel en my self skoonmaak. Leer verstaan, hy sy slaappatroon, sy body clock, sy higiëne, al die dinge. Ja, en dan sê sy ook, mens moet sosiale media en tegnologie vermy, 'n uur of 2 al vroeër, voordat jy in die bed gaan klim, sodat jou brein kan begin afskakel, want die probleem is, ons oorstimuleer onsself so, en dan dink ons nou, ons kan hierdie stimulasie hanteer, en ewe skielik ons kop neersit, en ons gaan nou maklik slaap. Ja. En dit werk nie so nie, die brein wil werk dan. Ja. En soos ons sê, ons liggaam het 'n klok, mens noem dit die circadian rhythm, so jou liggaam het 'n ritme, hy weet wanneer hy toilet toe gaan, wanneer hy opstaan, wanneer hy wil gaan slaap, en ons moet daai klok reg maak, ons moet hom weer reg sit, sodat ons kan beter slaap en beter kan funksioneer. So nee, is baie interessant. Ja. Hier is nou 'n berig, dit sê hierso, sleep-deprived bosses raise risk of heart attack. Study analyzed health assessments of more than 1,500 executives and senior managers in South Africa. Dan sê hulle, ons bestuurders slaap nie genoeg nie, en dit kan hulle gesondheid erg affekteer, en hulle lei dat hulle hartaanval en dinge kry daar. So slaap, jy moet kyk, die slaap wat jou liggaam nodig het. Jy moet nie dink jy kan aanhou net min slaap nie. Jy moet luister na jou liggaam. Ek dink 'n groot oorvloed van dit is, wat ek ook gelees het in die vorige berig, is dat stres is 'n groot faktor in hoekom mense nou minder slaap op die einde van die dag. En ek dink ons kan lewens lei sonder stres, as ons, die Bybel gee vir ons beginsels, wanneer om te rus, wat om te eet, en ek dink as ons na ons liggaam begin kyk, en volgens God se riglyne begin werk, dink ek sal ons baie van die goed begin uitskakel, ons sal minder stres. Ek kan nie beloof dat mense gaan minder stres, ek dink baie mense stres maar net baie. Die Bybel het selfs 'n 7de dag rustdag ingestel, dat jy kan geforseer word om af te skaal en op te hou werk, en jy mag dan nie werk nie, jy of die mense, of jou werknemers, of wat ook al nie, jy moet afskaal. Nou ja. Dit is so. En hier is nog 'n oorsaak wat nou in die volgende berig is, en dit sê hierso, mense in SA eet al meer kitskos. Ja. So dit wys hierso 'n studie van hoeveel mense eet en waar hulle die meeste eet, en ons kyk hierso in 2022 wys hulle KFC het mense 12 miljoen mense, die jaar is dit al klaar op 10 miljoen, en so wys hulle KFC is die nommer 1, dan Chicken Licken, Debonair's Pizza, McDonald's, en dan 5de op die lys is die groep mense wat sê, hulle het nie in die laaste 4 weke enige kitskos geëet nie. Soos ons word 'n nasie afhanklik van kitskos, en kitskos is wat nie gesond nie. Dit is okay, jy kan partykeer 'n pizza eet of so wat, maar party mense is daar die kitskosse hulle hoofkos. Dit is nie 'n goeie ding nie. Ja, en dis die probleem is, dit is duurder en ongesonder. Ek dink mense, wil nie sê mense raak lui nie, maar ek dink baie keer ook, soos wat ons nou gelees het oor die base wat stres, ek dink baie keer is mense so doelgerig of so werk georiënteer dat hulle nie dink aan hulle gesondheid nie, of hulle het nie tyd om kos te maak en skottel goed te was nie, en dan fokus hulle net op kitskos heeltyd. So al die goeders het 'n faktor, ja. Kyk hierso, hierdie ene, die opskrif neurogesondheid heel bo, wenke, ondersteun jou breinfunksie so met kos. En nou hierso maak hy 'n sterk punt, hy sê, dis geen geheim dat 'n gebalanseerde dieet vol groente en voedingsstowwe jou gevoel van welstand kan verbeter nie. Dan is so 6 dieetwenke. Hy sê dit moet uit minstens 30% proteïen bestaan. Drink genoeg water, eet gereeld. Sluit gesonde vette in soos okkerneute, salm, tuna, avokado's, mediterraanse dieet, en daardie verlaag jou cholesterol. Sluit meer
volgraanprodukte, vrugte en groente in. Hierdie kry vrugte, groente, volgraan elke keer, né? Dit nou darmgesondheid. Baie belangrik. Ja. Nog enetjie wat nou aansluit by daai ook verder sê so, leaders need to ensure good mental health in workplace. En die subtitel sê so, economists, dit is nou health economists, estimate that neglected mental health conditions cost the SA economy 161 billion rand a year. Billion, 161 billion. Weet jy hoe baie is dit? Meer as wat ek ooit kan verdien. Ja, nie baie geld. Sure. Dan sê jy so, dis wat jy moet weet van demensie. En die laaste deel daar sê hoe jy jou demensie kan verlaag, hoe jy jou risiko vir demensie kan verlaag. Doen fisiese aktiwiteit, eet gesond, weer eens, nee, eet gesond, moenie rook nie, drink minder alkohol daar. En wat jy moet eet, neute, groente, gesonde basiskos, nie kitskos nie. Ja, ons is nou verder een wat praat oor die voordele van appels en pere vir jou brein. En ek weet nie, weer eens wat God geskaap het, die kosse wat God geskaap het. ja, en het praat hier so oor, dit is baie meer waarde in hierdie twee vrugte as om net soetigheid in jou mond te hê. En 'n paar van hulle hierso dis 'n antioksidant, kragstasies, hulle het vesel vir jou darm en breinverbinding, hulle verminder die risiko vir Alzheimer se siekte, dit bloedsuikerregulering, klomp ander, inflammasiebeheer, klomp voordele wat net hierdie twee vrugte. En dis weer wat God vir ons geskaap het om te eet. God het nie vir ons fast foods en kitskos daar geskaap om te eet nie. Ja. Hier is nou 'n belangrike brug. Kyk, diabetes Suid-Afrika is 'n tikkende tydbom. Die voorkoms van diabetes in Suid-Afrika het die afgelope dekade verdubbel met meer as 4.2 miljoen mense wat nou aan die toestand ly. Dis 1 uit 9 volwassenes wat die grootste oorsaak van sterftes by vroue maak en die tweede grootste vir die hele bevolking. November is nasionale diabetes bewusmakingsmaand om meer te doen om hierdie voorkombare gesondheidskrisis om te keer. Dan gee jy so al die data hierso van al die gevare van diabetes en hoe jy dit kan verminder, né? En jy kan dit verminder deur jou dieet te verander, slegte cholesterol, hartsiektes, alkoholverbruik, rook en daai tipe dinge te verminder en gesonder te eet daar. Baie goeie bruggies, ons stikkende tydbom hoe om daarvan ontslae te raak. Ja, ek het vir ons 'n spotprent hierso wat nou aansluit by hierdie en het sê so, genetics may be a loaded gun, en dan wys dit 'n geweer wat nou agterste voor is, maar hy sê so, but lifestyle choice pulls the trigger. En dis die ding, genetika speel grootliks 'n rol in ons lewens en so, maar dit hoef ons nie te verhoed om gesond te leef nie. En hoe ons leef en die keuses wat ons maak, dit is die ding wat ons doodmaak op die einde van die dag. En die Bybel gee riglyne van gesonde leef, né? Wat se kosse jy moet eet ensovoorts. Ja, baie belangrik. Sure. Nou wat my betref het hierso is hierdie advertensies wat verskyn het, volblad advertensies deur kliks. Hier is nou die Engels ene, November is Diabetes Awareness Month. Blood glucose screenings available at 200 clicks clinics 19 October to 30 November. Wat belangrik is, free to patients without medical aid. Soos alle kykers daar wat nie aan 'n mensfonds behoort nie, u kan hierdie maand gaan tot die einde van die maand 30 November en 'n gratis diabetes toets kry. Jy weet, 'n hele paar van my mense, van my vriende, het sulke toetse gegaan en sê hulle van, "O vriend, you are a pre-diabetic." As jy aanhou so leef en daardie kosse eet, gaan jy tipe 2 diabetes word. Soos hierso kan jy nou sien, wat is jou kanse? Is jy 'n pre-diabetes of nie? Soos mense maak gebruik van hierdie toets, dit kan u lewe spaar of verleng met 5 of 10 jaar as u nou begin u dieet en lewenswyse aanpas. En diabetes
tipe 2 is 'n lifestyle disease, né? 'n lewenstyl siekte. Ja, ek het hier vir ons dieselfde advertensie, maar hy is in Afrikaans, en ek dink wat belangrik is om by te noem, is dat hy sê hierso, toetse slegs per afspraak van maandag tot vrydag tussen 9 en 5. Okay, soos jy moet kantoorure gaan, jy kan nie laat gaan, 6 uur, 7 uur, party klikse is laat oop, nee, jy moet kantoorure gaan. Ja, so ek dink dit sal goed is as die kykers vroegtydig navorsing doen oor wat sy kliks of e-kliks te doen, want hier's 200 klikse wat hulle sê oor die land wat dit doen, en 'n afspraak te maak en dan te gaan. Ek dink dit kan regtig, soos ons sê, dit kan lewens... dit kan hulle lewe verleng. Jy moet mooi luister, maak gebruik hiervan. Natuurlik, as jy op 'n medies is, dan betaal jy, en ook laat enige tyd, maar hierdie maand is dit nou gratis as jy nie op 'n mediese fonds is nie. Ja. Jong, om nou te gaan na 'n totaal ander onderwerp, 'n bietjie meer teologies, daardie was nou godsdienstig, maar nie teologies, jy weet, God, jou liggaam, jou gesondheid is godsdienstig, want God het jou geskape. En ek dink dit is belangrik om dit aan die begin genoem, die program is godsdiens in die Koerante en nie teologie in die Koerante nie. En ek dink baie keer sal kykers dink, maar ons moet nou teologie hier ingooi en ons moet nou sê wat ons dink en hoekom ons dink hierdie is reg of hierdie is verkeerd, maar dit is eintlik nie die doel van die program nie. Ons doel is om te kyk, wat sê die Koerante wat godsdiens georiënteerd is, en ek dink dit sal belangrik ook vir die kykers wees om dan die navorsing te gaan doen en te kyk, maar wat sê die skrif oor hierdie? Ons kan 'n bietjie inligting gee oor wat ons dink, maar ons doel is nie hier om teologies te raak en alles te kom ontleed en eksegese toe te pas en so voorts nie. So, daar ek gooi ook maar net daar buite. Ek dink baie keer daar, my pa het altyd gepraat daar, so die Engelse Bybel sê, none of these diseases, né? As Israel gesond geleef het, soos wat die Bybel sê, sou hulle geen van die siektes van die Egipte gehad het nie. Soos die Bybel het baie riglyne. Hy wil 'n gesonde persoon hê, né? Ja. Nou, daar's in baie kerkgenootskappe is daar nou bewegings en is daar so nou gedoentes en dinge aan die gang daar wat hulle laat herstruktureer, herkyk. Hier is nou 'n berig oor die kerk van Engeland, Church of England. Nou sê dit so. Church of England backs plans for trial blessings of same-sex weddings. Nou, in die NG Kerk het hierdie onderwerp ook groot probleme veroorsaak dan. Nou, kom ons kyk wat sê Church of England. Nou, mens moet net onthou ook dat die Church of England het eintlik klaar, jy kan sê, herstruktureer of herverdeel. Daar's nou 'n GAFCON, die behoudenis, en hier is nou die liberaals wat oorgebly, maar nou is daar weer binne hulle ook nou 'n heroriëntering. Meer liberaal en minder liberaal. Kyk wat sê hierso. General Synods narrow vote in favor means services to celebrate gay marriages could be held within weeks. Soos die liberales het nou weer 'n sterk druk daarso. Dedicated church services to bless the weddings of same-sex couples could be held within weeks after a narrow vote at the Church of England ruling body. The General Synod backed a plan to hold standalone services of blessings for same-sex couples on a trial basis. Soos hulle wil dit nou hierso op 'n voorlopige beginsel kyk en doen en kyk wat hulle sê daar. Ja. Sê verder hierso. It means that gay Christians will be able to invite family and friends to a special service, which could be held on Saturdays to bless and celebrate their weddings. Music, readings, confetti, and other features would mean such services could look very similar to a standard church wedding. The proposal for standalone services on a trial basis came in an amendment to a motion that noted progress made by bishops on the divisive issues of sexuality, known within the 𝐶 as living in love and faith. The amendment scraped through by one vote. The amendment motion passed by 227 votes to 203. Jy sien, weer is 'n groot verdeling, né? 'n Groot verdeling tussen hulle, wat oorgebly het, dit is
'n hoogs kontensieuse onderwerp. En een ding wat my hierso vang is die woord trial basis. Ja. En my vraag is nou, doen jy nou 'n trial basis vir 'n paar weke en jy doen nou 10 paartjies byvoorbeeld? Wat nou as hulle dit nie wil doen na die tyd nie? Wat nou van die 10 wat nou die trial gedoen het? Word hulle nou nie meer gebless of geseën nie? En wat nou van die res wat dit na die tyd wil doen, gaan hulle nou sê, maar dis onregverdig, want hulle kon nie die trial doen nie. Ek dink dis eintlik 'n trial waar hulle predikante dit kan doen, toegelaat word om dit te doen, en as daar nou te veel reaksie is, of wat ook al, jy weet, is net om homself so bietjie te beskerm, want ek dink hulle weet, hulle gaan eintlik nou in onbybelse gronde, en dat hulle Ja, dis baie bewus van wat hulle doen, ja. Stephen Croft, the Bishop of Oxford, who proposed the amendment, said the experimental standalone services would be voluntary, and no member of the clergy would be obliged to offer such services. Last month, bishops agreed to commend special prayers of blessing for same-sex couples for use in existing church services. These are likely to begin before Christmas. Lyk my wil dit maak so naby aan 'n huwelik as wat hulle kan, nie eintlik nie, maar seën die verbintenis op 'n trial basis ensovoorts. Bishops also agreed last month to begin a 2-year process of authorizing special standalone services under canon law. The proposal for trial standalone services means they can begin at the same time as the process of permanent authorization is underway. Canon law, dit is nou die kerk se wet. Die kerk se wet maak nie voorsieninge voor nie, maar nou wil hulle weer dinge inbring daar. Dan sê hulle, in a joint statement, Justin Welby, the Archbishop of Canterbury, and Stephen Cottrell, the Archbishop of York, who backed the amendment, said, "We have heard loud and clear, through an extensive debate over 2 days, the depth of feeling across the church on these hugely important questions." Maar the Church of England is also hugely divided. Dit wat oorgebly daar. While this motion was passed narrowly, we do not underestimate the depth of feeling and will reflect on all that we have heard as we seek to move forward together. Weer eens, how do you move forward together met so'n geweldige split in jou hele bediening onder die evangeliedienaars daar? Sarah Mullally, the Bishop of London and co-chair of the Living in Love and Faith steering group, said, "The truth is, and as we have seen again today, that the Church of England is not of one mind on questions of sexuality and marriage. Bishops would now consider how best to implement the synod's decision," she added. Jane Ozani, a campaigner for equal marriage within the 𝐶𝐸, said the decision offered tiny scraps of hope to LGBT plus people. Offering tiny scraps of hope. Wat is die hoop? Die hoop dat hulle sal binnekort kan trou daar formeel of wat ook al. She added, the 𝐶𝐸, the Church of England, remains deeply homophobic, whatever bishops and archbishops may say. I fear that much of the nation will judge the Church of England as being abusive, hypocritical, and unloving. They are sadly correct. Sê wie? Dit is nou een van hulle predikante wat so sê, maar baie ander sê nie so nie. Daniel Matovu, a barrister and a lay member of the synod, that the proposal was contrary to and wholly inconsistent with God's word. He said the Bible made it clear that a male who sleeps with another male cannot enter the kingdom of heaven. The synod voted against a series of amendments seen by pro-LGBTQ plus campaigners as seeking further delay on the Church of England's glacial moves towards marriage equality. The Church has been trying to avoid a split between progressives and traditionalists on the issue for more than 20 years. So dit wys ons, dis nie 'n ding wat net laas jaar begin het of oornag begin het nie.
Maar dit behoort baie eenvoudig te wees as mens se vertrekpunt die Bybel is. Wat sê die Bybel? Ons daar nie eintlik veel van 'n debat nie, maar die mense wil nie meer die Bybel aanvaar nie. En dankie tog dat hierdie Daniel Matovu, hy is 'n gewone lidmaat, 'n lay member, dat hy opstaan en probeer inbring aan hierdie liberale teoloë. Lyk my die liberale teoloë neem amper al die kerke oor deesdae. Hulle tot besinning bring en sê daardie mense gaan nie, they can't enter the kingdom of heaven. Wat hy daar sê. Ja, soos dit is maar hierdie wisselwerking in die kerke, né? Ai. Volgende het ek vir ons 'n berig wat praat oor dieselfde onderwerp, maar nou weer die katholieke kerk. Ons het nou gekyk na die kerk van Engeland. Maar ons lees hier so die titel, dit sê, Pope Francis fires Texan bishop after criticism of reforms. En ons sien daar vir Paus Franciscus, wat bietjie kwaai lyk daar so. Ja, hy lyk baie kwaai na die vriend daar, weet nie gelukkig nie, maar hier so is dit die gesag, né? Jy doen wat die paus sê en that's that. Of hy skop jou uit, of jy bly of wat, jy kan nie maak wat jy wil nie, daar's nie so 'n groot mate van akkommodasie in die katholieke kerk nie. Dis die ding, want onder aanraak is die autoriteit wat die katholieke kerk aan die paus gee, is hulle noem hom God se verteenwoordiger op aarde. Baie sien hom as God op aarde. En hy het volle autoriteit om te kan sê wat hy wil, en sy gesag is dieselfde as die Bybelsin in hulle oë. So ek dink dis iets wat ons in ag moet neem, soos ons hierdie lees. En dit sê hierso, die subopskrif sê, Pope Francis has fired the Texan Bishop Joseph Strickland, a fierce critic who has questioned the Pope's leadership of the Catholic Church. The Vatican said the bishop would be relieved of his duties as a result of investigation at his Diocese of Tyler. Bishop Strickland is a leading voice in a branch of U.S. Catholicism that is opposed to the Pope's reforms. His removal comes after Francis spoke of the backwardness of some U.S. Catholic Church leaders. En ek dink dit is belangrik om nog 'n bietjie konteks hier in te gee, ook vir die kykers, is dat die katholieke kerk is nie voluit nou besig om homoseksualiteit toe te laat en aan te neem of so nie, maar daar is al smaakie wat hulle begin 'n bietjie opening, net 'n bietjie hoop daar. En dit is wat hierdie hele geveg begin veroorsaak het. Maar ja, ek lees vir ons verder en dit sê so, Bishop Strickland has launched a series of attacks on the Pope's attempts to update the Church's position on social matters and inclusion, including on abortion, transgender rights, and same-sex marriage. Daar kom hy nou. It says further, in July, he warned that many basic truths of Catholic teaching were being challenged, including what he called attempts to undermine marriage as instituted by God, being only between a man and a woman. Dan sê he criticized as disordered the attempts of those who reject their undeniable biological God-given identity. His letter suggested that attempts to change that which cannot be changed would lead to an irrevocable schism in the church. Those seeking change, he warned, are the true schismatics. Met ander woorde, die wat verandering wil inbring, is eintlik die buitestanders. Hulle is nie ware katholieke nie. Dit is amper iets soos in die NG Kerk, né? Die NG Kerk, die doleerende sê maar, die liberales in die NG Kerk, hulle is nie eintlik die NG Kerk nie. Die doleerende is die ware NG Kerk wat nog probeer hou by die NG Kerk se beginsels daar. Dis die ding, ek wil ook die NG Kerk nou noem, is dis dieselfde patroon, ons sien hoe die konservatiewes sê, ek sal sê regtelik, dat die wat nou liberaal laak, hulle veroorsaak die skeer, want hulle wil nuwe doktrines aanhang, maar die liberale sê nou weer, dis die konservatiewes, maar die moeilikheid maak, dis hulle skuld, hulle veroorsaak die skeer. En dis nou dieselfde geval wat ons hierso sien. Sure. Bishop Strickland was under investigation by the Vatican and had previously declined an opportunity to resign. And in an open letter in September, challenged the Pope to fire him.
Jy doen nie dit nie, dis die moeilikheid soek. Jy kan nie die poster aanvat nie, né? I cannot resign as Bishop of 𝗘𝗏 because that would be me abandoning the flock. Maar is nog 'n goeie herder. The right-wing Coalition for Cancelled Priests held a conference earlier this year to support him during the investigation. Cancelled priests, dis nou die priesters wat nou te behouden was, hulle word nou, they are cancelled, uitgestem of uitgesit of wat ook al, né? Verder said it, the Vatican said that the decision to fire him came after an apostolic visitation ordered by the Pope last June in the Diocese of 𝗘𝗏. According to Catholic media, the investigation also looked at the handling of financial affairs at the diocese. Bishop Strickland, 65, was appointed bishop in 2012, while Benedict XVI was Pope. It all follows significant attempts made by the Pope to make the church more progressive during his papacy. So sien jy so, hulle het nou gesê, maar daar's 'n geldwassery probleem ook hier betrokke. En nou soek hulle al en dink of het werkelijk is, of wat, dit is nie. Maar die vorige paus, hy was baie meer behouden. Hierdie een is 'n bietjie meer liberaal, en die liberales wil omstit om meer liberaal te word. Dis die ding, hy is baie bekend onder die jong mense weer, omdat hy so liberaal is. So die jeug hou meer van Franciscus as wat hulle van die vorige pause gehou het, juis oor sy liberale standpunt. Ja. So ek lees vir ons verder, het sê so, on Thursday, the Vatican announced that transgender people can be baptized in the Catholic Church, as long as doing so does not cause scandal or confusion. Nou, ek het daar ook 'n vraagteken. Ek het ook 'n vraagteken daar. Want hulle doop babas. Presies. So, hoe kan hulle, ja, dit maak nou nie vir my sin nie. Ek dink hulle mag dalk verwys na volwasse mense wat nog nooit gedoop is nie, en nou homoseksueel is in die kerk inkom en dalk gedoop wil word, maar ek sien nie hoe hulle orde van doop soos hulle dit tans het, toelaat vir transgender mense nie, want ek meen dit is klein babiekies wat hulle in die proses het. Ja, jy kan sê transgender mense van buite die kerk wat nou inkom, maar hoekom sou jy nou transgender mense van buite die kerk wil inkom en doop? Dis al wat ek kan dink, volwassenes wat daar wil kom, maar nou ja, and it will cause confusion. Dit maak nou baie confusion. Even scandal. Ja, die confusion word al hoe meer en meer, né? Ja. Dan gaan hy aan, hy sê in October, he suggested the church would be open to, he suggested, né, onthou nou daardie woorde. Dit is ek kyk dit doen nie. Hy oorweeg dit as 'n moontlikheid. He suggested that the church would open to bless same-sex couples. As he told a group of cardinals, we cannot be judges who only deny, reject and exclude. Speaking at a meeting at the World Youth Day, okay, kyk, daar praat hy met die jeug, né? Celebrations in Lisbon, the Pope said the backwardness of some people was useless. Nou praat hy so teen die behoudenis in die katholieke kerk, wat hy moet pas op wat hy sê, kan heel wat van hulle verloor. Ja, die laaste stukke sê so, doing this, you lose the true tradition and you turn to ideologies to have support. In other words, ideologies replace faith, he added. Climate change has also been a key pillar of his papacy, from a landmark paper on the environment in 2015 to recent warnings that the world may be nearing breaking point due to climate change. He has also strongly condemned climate deniers and will be at the United Nations Climate Summit COP28 later this month, the first time a pope has attended the event since they began in 1995. The Vatican said that the Diocese of 𝗘𝗏 would be temporarily administered by Bishop Joe Vasquez of Austin. Ja, nou kyk, hierdie hele climate, hierdie paus, ek dink sy kenmerk, behalwe dat hy so 'n bietjie meer spasie maak, is climate change.
dit is amper sy evangelisasie wat hy op klem lê daar. En hy is against climate deniers. Nou gaan hy hierdie gaan weer 'n klompie nuusberigte weer tot gevolg gee. Waar hy dit nou gaan bywoon, maar daar's 'n agenda agter sy climate change. Absoluut, ja. En kykers moet bewus wees van daardie agenda wat daar agter is. Hy gaan nie net daar bywoon met die grap nie. Lees sy encyclicals on climate change en kyk wat sy godsdienstige implikasies dit daar het. Ja, ek dink een van 2015 se titel is Laudato Si. Ja, So mense kan 'n bietjie op gaan lees oor hom en of hulle kan gaan soek wat sê die Bybel oor hierdie, want ons sien daar's duidelik agendas wat hy het agter hierdie. Ja, fyn. Ja. Nou kyk ons 'n bietjie weer na die NG Kerk en hulle vordering. Die NG Kerk is baie hoog op die nuusberigte wat alles daar gebeur. Hier is nou 'n berig van 'n rukkie gelede oor Dominee Jan Libbe wat onlangs verkies is tot moderator van die kerk daar. En die opskrif is NG Kerk soek die middelgrond. Die middelgrond. En nou praat hy hierso hoe hulle wil nie te liberaal wees, hulle wil nie te konservatief wees nie. Hulle soek die middelgrond, en die middelgrond in 'n ruim huis, wat nie 'n ruim huis is, maar praat die Bybel van 'n middelgrond. Jy moet of kies, reg of verkeerd, staan op 'n kies vandag, né? Ja, nou ek gaan nou nie hier hele berig deur nie, wat my interessant was hierso, is hy sê of dit moontlik is om die diep teologiese verskil te oorbrug, is Libbe positief. Ek dink as ons eerlik en rustig met daardie teologiese verskille se omgaan, engage in Engels, is dit nie onmoontlik om wel daardie teologiese verskille vas te kan vat en om met teenstellende perspektiewe te kan saamleef nie. Want hierdie teenstellende perspektiewe leef ook in gemeentes, in lidmate. As jy met lidmate praat, sal jy agterkom. Ja, maar jy kan nie binne een kerkgenootskap botsende perspektiewe hê nie. Jy moet weet, wat glo daardie kerk? Eerste ding wat as ek met vriende praat vir sin kerke, wat glo julle? Hoe sien julle hierdie saak? Kan jy sê maar, hang af met wie jy praat in die gemeente, die een ou sien dit so, die ander ou sien dit so, dan glo hulle eintlik niks. Maar wat ek ook bietjie bly is, is onder sê, die kerk moet hoop gee en die lig getuig van al die kontekste. Dis ook dat jy op die hoogte bly van die nuus en gereelde rubrieke skryf vir Volksblad, wat ook op netwerk veel nog gelees kan word. Ek lees aktief koerant. Nou ja, as hy aktief koerant lees, dan sal hy nou weet van al die wisselwerkinge wat daar in die NG Kerk daar gebeur, maar hy soek nou die middelgrond. As hy so baie koerant lees, sou hy ook die volgende berig heel waarskynlik raak gelees het, want dit is geskryf deur Henrietta 𝗏𝗏𝗏 van Randfontein en die titel hierso is God se huis het nie grys areas nie. Dus daar is nie middelweg nie. Nee. En sy skryf hierso op beantwoord op sy berig, sy sê so Dominee Jan Libbe, NG Kerk soek die middelweg van die 3 November, hink nog op 2 gedagtes, probeer op 2 stoele sit. God se huis het nie grys areas nie, net die breë en smal weg, geen middeweg, net bokke en skape, geen middelgroep, net wyse en dwaase maagde, geen tussengroep, net hemel of hel, geen wagevuur eens nie. Trouwens, wie nie koud of warm is nie, maar lou, maak Jesus so naar dat hy hulle wil uitspoeg. Openbaring 3 vers 16. Selfs in die Ou Testament, Moses en Josua bied die volk net 2 keuses, lewe of dood, ware God of ander gode. Genadiglik is daar nog tyd vir bekering. Daar is 'n woordjie wat ek nie gehoor het in die berigte van die Church of England of die Katholieke Kerk nie, bekering. Nêrens het daardie woord opgekom daar nie. En die liberales bekering, nee, solank jy liefde het, kan jy voortgaan in jou sondes, doen dit net in liefde, dan is dit oké. Ja, die baie goeie brief van die Henrietta 𝗏𝗏𝗏 daar, baie dankie Henrietta. Ek wil ook dankie sê vir die kykers wat berigte stuur, die vorige 2 berigte, ja, oor die Church of England en die Katholieke het Henrietta 𝗏𝗏𝗏 vir my al gestuur daar.
Soos baie dankie dat julle ons daar op hoogte hou, en aan Henrietta se aktiwiteite daar vir die waarheid van die Bybel. Hier is nou weer 'n brief, maar dis nou 'n antwoord op Henrietta, en dis nou eie tydse bespieder. En die opskrif hier is, laat kerkskeerders liewer nou loop. Henrietta Klaasing van Randfontein, God se huis het nie grys areas nie, sanik voort oor die NG Kerk na aanleiding van die onlangse weldeurdagte onderhoud met Dominee Jan Libbe, liewe moderator. Die verloders, slegte verloders, moet nou maar eerder goed vat en loop, en skeer as hulle moet skeer. Die synode het gehoor, oorweeg en besluit, met 'n meerderheid van 2/3, en dit is daai 2/3 hulle nou besluit, hulle kan maar, vir gay couples, kan hulle nou maar seën, die trou is nog so 'n bietjie hangende, maar jy kan hulle inseën, jy kan gay dominees aanstel en hê daar, en dit is alles redelik kosher. Dis uiters onvanpas om voort te gaan met 'n verdagmakery en afkrakery. Nou, ek het niks gelees in Henrietta se brief van verdagmaker of afkrakery nie, sy het net daar probeer die werklikheid uitblink daar. Glo my, ek weet, as bespieder op die wegbreker se konkelvergaderings, moet ek selfbeheersing toepas om na hul dwaalery te luister. Dis interessant. Hierdie liberale persoon sê nou die behoudenis het dwaalleer. As jy wil versies uit die Bybel kies oor sondes, wat van die 10 gebooie se egbrekery? Nou ek het eers nie nou mooi verstaan, waar bring hy nou egbrekery hier in die 10 gebooie nie, wat het dit nie, miskien bedoel hy nou, egbreek, jy gaan die kerk in 2 inskeer of breek of wat ook al. Maar jy moet besluit, Martin Luther moes besluit, Calvin moes besluit, John Knox moes besluit, John Wesley, al die vorige groot leiers in elke kerk moet besluit, gaan hy die Bybel volg of nie? Ja, nou ja, maar sy betoogie sal miskien is besig om bewaarheid te word, die kerkskeerders sal nou liewer loop, hulle beskou hulle al vir kerkskeerders nie, maar as die behoudende groep daar. Ja, dit is nou interessant hoe daai altyd so een en wisselwerking is. Ja. Behoudendes, ek wil amper sê die dwalendes en die doelerendes daar, so die wat God se woord wil volg, en die wat met 'n postmoderne, nuwe siening alles wil herinterpreteer en herna kyk. En dis nou weer die ding is nou, die persoon het geskryf en gesê, hulle was 'n bespieder by die wegbrekers, of by die wat self dwaal, hulle was by daai se konkelvergaderings, moes hulle daarin gesit het. Ek was ook daar gewees by daardie vergaderings, niks gekonkel nie, alles op die tafel gestem, jy het geweet wat aangaan. Wys jou net die verskillende persepsies. Dit is so, ja. Nee. Maar die volgende berig wat ek vir ons het, sê hier so, die NG synode bekeer hom nie, ons loop. Namibiërs breek weg, omdat liberale teoloë posvat in kerk deur Johan Eybers. Die Namibiese synode van die NG Kerk het sy 44 gemeentes Woensdag in kennis gestel, hy gaan voort met sy planne om hom los te maak van die kerk se algemene synode. Lydens die omsendbrief waarin hy die aankondiging gemaak het, is dit omdat hartgrondige bekering nie by die afgelope synodevergadering gebeur het nie. Die Namibiese synode het in Maart verlede jaar 'n ultimatum aan die AS gerig dat hy van voornemens is om kragtens artikel 37 van die kerkorde sy band met die AS te verbreek as daar nie aan sy versoeke voldoen word nie. Die Namibiese synode was veral ontevrede oor die AS se vroeëre besluite oor selfde geslagsverhoudings en die bestuur van teologiese opleiding aan universiteitsfakulteite. Ja. Die algemene synode het in Oktober besluit dat gemeentes wat nie gay huwelike wil bevestig nie, voortaan by enige streeksynode kan inskakel wat hul beskouing deel. Soos, jy is nou nie meer vasgebonde geografies nie, jy kan nou aan 'n synode, wat soos jy dink, kan jy nou daar gaan aansluit. En
Namibiese sinode dink nou 'n bietjie meer behoudend en skrifgetrou daar. Die besluit handhaaf die AS se 2019 besluit in soverre dit ruimte maak vir meningsverskille oor selfde geslagverbindnisse en gee kerkrade ruimte om self te besluit of hulle gay verhoudings erken, gay paartjies wil trou en gay predikante wil aanstel. Jy sien soos hierso, elkeen besluit, elkeen doen wat is reg in sy eie oë en nie wat die Bybel sê nie. Die omsendbrief aan Namibiese gemeentes lei dat 'n spesiale taakspan in oorleg met die Namibiese moderamen oordeel dat genoeg bekering nie by die AS plaasgevind het nie. Soos hier sê Namibiese sinode, die algemene sinode het hulle self nie voldoende bekeer van hulle dwaalleer nie. Die Namibiese moderamen oordeel dus dat die Namibiese besluit van 2022 van krag word deur middel van die aktivering van die proses van herdefiniering van die verhouding met die AS. Artikel 37 van die kerkorde bepaal dat 'n streeksinode uit die kerkverband kan tree met behoud van sy bates, naam, regte en voorregte. Die brief lei verder dat 'n gespreksdokument opgestel sal word oor die teologiese afstand tussen Namibië en die AS, sowel as die moontlikhede en implikasies van die Namibiese sinode. Dit sal deur elke gemeente bespreek word voordat voorstelle vir die Namibiese sinodevergadering in 2025 formuleer sal word, waar die proses finaal afgehandel sal word. Dominee Johan Maritz, moderator van die Namibiese sinode, sê aan rapport, hulle het 'n beginsel besluit geneem. Ons loop 'n pad wat niemand anders nog geloop het nie, en ons moet nog baie huiswerk doen oor die implikasies om ons verhouding met die AS te herdefinieer. Ons sal die kerkreg en die gewone reg in ag moet neem om 'n besluit te neem oor watter opsie vir ons die beste is. Ja, dan hy sê daar's gemeentes in streeksinodes in Suid-Afrika wat reeds aangedui dat hulle by die Namibiese sinode wil aansluit. Ja, so die behoudenis hierso gaan nou daar geografies aansluit. Die AS het verlede maand artikel 32 van die kerkorde gewysig, sodat streeksinodes nie meer geografies saamgestel hoef te word nie. Namibiërs wil volgens Maritz helderheid oor die wysiging van artikel 32 kry, voordat hulle enige finaal besluit neem. Aan die proses moet ons na onsself kyk kragtens ons besluit van 2022 en hoe onsself ons eie etiese kwessies hanteer. Al besluit om verhouding met die AS te herbepaal, gaan hoofsaaklik oor hul onrustigheid oor teologiese sieninge en sogenaamde liberale teologie wat oor 'n wye front pos gevat het. Ja, is 'n groot wye dwaalleer daar. Wel, baie dankie vir Namibië. Kyk, hierso is nou uit die Republikeine, dis nou hulle dagblad daar, is daar 'n brug, NG Kerk wil skei oor gay troues. Dan is daar 'n kort stukkie daar, hier is baie kerk in Namibië wat vasbeslote is, dat ons van die algemene sinode wegstap, terwyl ander ook is wat nie hiermee saamstem nie. Ja. En hierso is nou hulle sirkulêre brief daar, wat aan alle gemeentes gestuur het, en sê die proses gaan tot November volgende jaar, soos 'n jaarlange proses wat hulle nou kyk, wat die gevoel is van elke gemeente en hulle optrede daar. Nou baie interessant, jy weet, die voorsitter daar van die Koinonia Sinode, dis nou Dr. Anton 𝗏𝗏𝗏, het 'n kort video uitgestuur oor die pad vorentoe. En ek wil nou hierdie video speel vir kykers, en luister nou mooi, want daar's 3 datums wat hy gee. Een datum is klaar verby, maar die ander 2 is nog 2 datums van streeks byeenkomste. Ek gaan er bywoon in die strand, jy moet saamkom soontoe, kyk wat hy so alles te sê het daaroor. Ek wil jou graag vandag uitnooi na ons streekskonferensies. Na afloop van die Algemene Sinode 2023 is daar landwyd baie woelinge aan die gang. Al hoe meer gemeentes het groot verwagting vir die nuwe moontlikheid wat die AS nou amptelik vir gemeentes aanbied om volgens bepaalde prosedures oor te skuif na ander kerkverbande
met ringe en synodes van hulle eie keuse. Nou, heel wat werk is al reeds ingesit in 'n konsepplan en ons sal ruim geleentheid vir bespreking gee tydens hierdie konferensies, sodat gemeentes ingelig vanaf die vergaderings kan teruggaan na hulle eie situasie. Kyk, dit is baie duidelik dat die ou model van one size fits all nie meer werk nie. Die ATR se voorstel wys ook dat die beskuldiging dat dit 'n klein groepie ontevredenis is waarin gemeentes hulle nie moet steur nie, dat dit regtig nie waar is nie. Die korrespondensie wat vanuit streeksinodes uitgegaan het, soos byvoorbeeld in die geval van die Namibiese besluit om nie meer met die algemene saam te gaan nie, wys dat die afgedwingde strukture se rakleeftyd verby is. In ons eie gemeente het die kerkraad alreeds die konsepplan van die Koinonia Synode se diensgroep in beginsel aanvaar en die kerkraad getuig dat die gesprek wat ons daarby uitgebring het, vir hulle as geestelike leiers met nuwe oë na hulle eie verantwoordelikheid laat kyk het. Hulle besef dat die huidige funksionering van ons kerklike strukture dit maklik maak om passief te wees. Die feit dat die gemeente ook self verantwoordelikheid gaan neem vir die finansiële bydraes wat voorheen aan die synodale strukture gestuur was, maak ook nuwe bedieningsmoontlikhede in die gemeente oop. Jy word dus uitgenooi. Vrydag 17 November vind 'n byeenkoms vir die noordelike streke plaas by Vaalrivier gemeente in die Valdriehoek. Die volgende byeenkoms is in die Wes-Kaap by die Strandgemeente op 24 November en waarskynlik die volgende op 1 Desember in Bloemfontein by Leeuberg gemeente. Dit is so dat baie gemeenteaktiwiteite besig is om af te skakel. Daarom wil ons jou aanmoedig om ter wille van jou eie gemeente hierdie geleentheid by te woon. Hierdie is 'n Kairos-uur, wat beteken dis 'n tyd wat ons keuses maak. Ons sien uit om jou en jou afvaardiging te ontmoet, sodat ons saam kan besin oor die pad vorentoe. Die tyd is egter min. Kom registreer asseblief elektronies om 'n volledige program vir al 3 byeenkomste te kry. Jy kan gratis registreer. Almal wat dit wil bywoon, moet asseblief nou registreer, want ons moet weet vir hoeveel persone se bywoning ons moet voorberei. Jy is welkom om na die Koinonia Synode se webbladsy te gaan kyk, of om met Dr. Benny Marais te skakel by 076 913 4861. Baie dankie, ons sien uit daarna om jou te sien. Ja, interessant nee. Nou die eerste vergadering daar van Vrydag 17 November in Transvaal is klaar verby al, maar die komende Vrydag 24 November aan die strand hierso. En dan 'n week later in Bloemfontein. As enige van die kykers daar wil inskrywingsvorms hê, of eintlik jy kan dit net elektronies op jou selfoon inskryf, kom voor dit by, alle behoudenis is welkom daar. Nou, hierso het ek nog 'n 10 bladsye konsep wat opgestel is deur Kairos Synode en die kon eintlik sê Koinonia Synode en Kairos. Ons wou hierdie vandag deurgaan, maar ons sal moet los tot volgende week. Dit praat hier van die nuwe naam van die nuwe gemeentes, hulle praat van as vrygemaakte NG gemeentes om te onderskei van die, wat ons sê, die dwaalende NG gemeentes. Ons bespreek hierdie volgende week. Dankie kykers, ons tydjie is op. Ons sien die volgende week weer. Kom luister saam, kom praat saam en dankie vir die terugvoer wat jy gee en die berigte wat jy instuur wat ons kan deurgaan en saam met u bespreek. Mooi bly, totsiens. Kykers, dit is baie lekker om terug te wees en ek sê vir julle baie sterkte vir die nuwe week. Dankie dat julle by ons ingeskakel het, soos dat ons die koerante gelees en bespreek het. Tot volgende keer.